Right, check. In hierdie video maak ek en Dozy lekker bacon hamburgers in sy pizza oond by Back to the Blues. Kom check saam. As hy guys, natuurlik is ons vandag in Harties op hierdie episode en ons kuier saam met Dozy hier by Back to the Blues. Julle kan die mooi restaurant hier agter my sien en ons gaan 'n bietjie kuier en 'n lekker burger maak in sy pizza oond. So dis nie 'n normale burger nie, 'n lekker bacon burger en 'n bun, 'n pizza bun. Waar gaan hy? Right guys, natuurlik het ons vir Dozy, my maat, lekker jy, lekker. Jy lyk fancy. Ek like die Fender voorskootjie. Fender logootjie. Nee, jy met die gitaar obviously great. Ja, dankie, love it. Guys, net een voordat ons verder gaan, dankie vir Zari Creative Designs wat hierdie mooi voorskote vir ons obviously laat maak het. Ons gee vir elke van ons gaste natuurlik so mooi voorskoot. En soos julle weet, met Vat Jou Vurk kuier ons elke episode in iemand anders se kombuis. En vandag is ons natuurlik hier by Dozy, by Back to the Blues, net so diskant Back to the Roots, maar die ene kombuis in die restaurant. Ons gaan nou 'n bietjie lekker daar na daai pizza oond agter ons 'n lekker bun doen en 'n burger patty. Daar gaan dit. Dozy, is jy reg? Ek is 100%. Ons hande vuil maak. Dankie. Kom ons doen dit. Alright, so Dozy, hierdie is 'n lekker vinnige, maklike bun resep. Ek doen hom baie dieselfde as wat jy pizza sal maak, maar hier gaan ons net 'n bietjie bakpoeier bygooi. So daai is normale plain meel. Okay. Plain meel, hierdie is so 3-4 koppies. Soos koekmeel. Koekmeel. Ja. So plain koekmeel. Jy kan nou self-raising flour natuurlik ook gebruik. Ek gebruik nou net 'n bietjie bakpoeier. So hier is ons 50 gram se bakpoeier. Ja. Hierdie is so 3 koppies. Okay. So per koppie meel gebruik jy so, ek sou sê so kwart koppie yoghurt. En dan meng jy hom deur en hy word so lekker deeg. So Ja. het ek nou 'n bietjie meer. So ons gaan hom so 'n bietjie op gevoel gooi met die yoghurt, Ja. net om te check dat daai konsistensie van die deeg. So daar's die meel. Ons meng altyd eers obviously die droë bestanddele eers te saam. Okay, moet ek dit ingooi? So gooi daai by, En daai lekker is knippie sout. Dankie. Net vir flavour. Dan het ek geskien net om hom lekker interessant te maak. Kap ons 'n bietjie van ons aromaties met botter. Ja, ek dink dit gaan maar ek het daai goed nou geproe, dis bloody lekker. Hy loop, né? Ja. So net ek gaan hom sommer so wing. Net Ja. laat hy so lekker, want ons gaan nou kaas hierby ook gooi. Ja. So dit natuurlik saam met daai botterige aromat behoort great te loop. Nou hoeveel moet ek nou van daai bygooi? So ons gaan nou van die bygooi, maar ek wil eers sê ons moet die kaas rasper. Dit maak dit net makliker wanneer ons hom begin meng in 'n deeg. Moet hy nog fyner wees as die? Nee, daai is perfek, want hy gaan nou so tussen die bande. Alles ingooi. Ja, so gaan so lekker, ons gaan mal hierso. Ja. Ons speel nie, ons gooi gaan alles in. Kom ons gaan mal. Kom Ja. ons try, kom ons doen dit. Kom ons doen dit. Miskien is hy Dis very cheesy. ja. So dan maak ons lekker deur en dan so terwyl jy besig is daar om so lekker deur te meng, gebruik ons nou net plain, ek het hier so 'n lekker double thick cream plain yoghurt. Ek dink daai lekker, hè? Ja. So soos ek sê, ek gaan hom nou wing. Ek Ja. like dit. Ek is een van daai mense in die kombuis wat net gewoonlik ek gooi net. Ja, dis soos wat ek musiek wing. Ja, jy wing dit net. Ja. Jy gap hom. Ja. So, nou is ek gaan hom gooi en dan kan jy hom meng. En ons soek 'n lekker deeg. So ek gaan hom so kap, net om veilig te wees, eerder as wat ons. So dit gaan nou weird voel. Jy gaan nou check. Hy gaan nou eers voel asof niks vol gebeur en dan gaan hy lekker deeg begin. Ja. Ek sal hom dophou en Ja. kyk of hy actually deeg begin maak. Jy sal hom voel en sê vir my wat ek nog moet bygooi. Ek dink jy moet nog Kom ons bygooi. gooi nog. So daar. Kom ons gaan Ja, daar. ja. Nie te veel, nie meer as dit. nie. Ja. Ons gaan, jy kan altyd bygooi, maar jy kan nie uithaal nie. Ja. So, Dozy, terwyl jy nou besig is om so lekker jou hande vuil te maak, Ja. wat ek dink die mense daar buite wil graag weet, wat doen Dozy? Waarmee is Dozy besig vandag? Man, ek het mos nou vir mens, ek het mos nou besluit Ja. ek wil my plek verkoop. Okay, en dis hoekom hy op die oomblik toe is. Ja, maar nou In 'n maand. ek het mos nou baie gelê by die huis alleen en nou maar gebid daaroor en te kere gegaan. Toe sê iets nou ek hoef nie die plek te verkoop nie, ek moet net oordentlike mense kry wat dit run. Ja. So nou is dit my plan. Ek het nou besluit die ou gaan vir my 'n bus koop. Okay. Dit gaan sy deposit toe wees Ja. op die plek. So ek gaan nie meer baie geld vra vir die plek. Yes. Want ons bid mos vir ons daaglikse brood, as ek reg verkeerd. 100%. Jy hoef maar net nou wil jy met 10 miljoen in die bank gaan sit en nou wat wil jy nou geraak? Jou persoonlikheid gaan op Nee, dan nee, dit glad. So wat ek doen is nou gee ek die ou wat die plek oorvat 'n goeie fair chance. Om hom mooi aan die gang Maar nou te kry. die 6 miljoen of whatever hy vir my sou gegee het, kan hy nou indruk in die plek. En hom lekker op En die been. ek bly betrokke. Ja. So hier's my I'm a partner, but ek is die entertainment partner. Ek dink nie Back to the Blues sal Back to the Blues wees sonder dat Dozy betrokke is. Nee. Ek dink mense sal jou nog steeds op hier wil sien, maar obviously jy het die plan wat jy wil begin toer. So ek dink mense sal dit like as jy Ja, die rol ek is nou gereed vir musiek. Verstaan jy? Ek dink ek het nou my idols gewen deur die jare en nou kan ek musiek Lekker begin doen wat jy regtig Ek het nou vir my 'n lekker band gekry. So ek kan enigiets speel. As mense kan daar aankom, hulle gaan nooit weet hoe die show gaan wees. Dis elke keer anders en jy doen hom en jy gaan op basically go with the flow. Ek like dit. Hoe lyk daai deeg? Hoor die daar ding so? lyk hy tyerig, sal ek sê. Kom ons check gou of ons 'n balletjie kan vorm met hom. So ons wil basically, ons sal hom nog so 'n bietjie deur. Ja, hy is daar onder, is daar nog So bietjie. ons kan hom lekker deurgraak. Hy begin nou lekker raak. Daar begin hy nou 'n mooi deeg raak. Kom ek hou hom hierso so in daai bak. Daar's hy. Baie goeie oefening vir jou hande. Nee? Ja. Maar jy moet hom goed die hoe kan ek sê, lekker deur. Ja, hy moet ek sien hy moet al die kan ek sê die meel intrek. En dan begin hy mooi en dan is daar lekker geheim. Jy sal sien as jy hom druk. Om met 'n deeg en enige deeg wat jy maak. As jy deeg maak en jy druk hom so, moet hy uitpop. As hy nog nie so uitdruk nie, Dan dan is hom nog nie genoeg gemeng of lekker geknie nie. Hoorie, maar hierdie gaan 'n kaas aanval wees, hoor. Ja, 'n cheese bomb. Nou imagine hom. Okay, hierdie is seker nie die gesondste ete nie vandag. Maar dit gaan lekker wees. Weet jy wat doen ek? Ek het dit in lockdown begin doen. Nee. In lockdown, ek like mature cheddar. Oh ja, hy het so baie diep smaak in hom, baie beter. Dan wat ek doen is ek rasper kaas, maar ongelooflik fyn, nie hierdie so nie. Oor die baie ander fyn. side, ja. Dan vat ek 'n jaffle pan. Dan smeer ek die broodjie in die buitekant botter, sit ek dit in die jaffle pan, dan maak ek daai ding, maak ek so bol van Dat daai is kaas. basically Dan net sit kaas. kaas. As jy daai ding so sny, dit loop so. Val so uit mekaar uit. Maar jy sal weet of hy reg is. Ons gaan nou nou check. En hoe obviously hoe beter jy hom knie, hoe meer gaan hy daai mooi lekker brood in binnekant hê. Hy gaan nie sulke lugbubbels hê en sulke goed nie. So hy gaan 'n fyner, sagter broodjie wees. Nou sê ek gaan hom net gou vinnig. So hy gaan so lyk. Nee. So wat ek doen om hom te portion dat elkeen dieselfde size is. Is 'n lekker triek as jy maak hom so lekker, lyk soos 'n baguette of 'n lekker French loaf. Dan gaan ek hom basically so sny. En Nou rol jy daai kan, dan rol ek die kan, dan rol ons hom saam. Ag, gat hy. Alright, so Dozy, so wat ek nou basically doen is ons het hom nou lekker saam uitgerol. En om wat om dit makliker te maak sodat jy elke bun basically dieselfde is, jy soek nou nie verskillende size, gaan ek hom nou met hierdie rol, kan ons hom net so min of meer dieselfde size kap. En nou gaan ons about so 12 rolletjies hier uitkry. Min of meer. En So hy gaan nou groot swel, die ou. Hy gaan nou dubbel sy size nog word. Hoe koop ons dan nog buns? As ons hierdie As jy dit so maklik kan doen. Nee, dit is ek dink juist hoekom ons mense wys om so vinnig met yoghurt en meel, so vinnig kan jy bun maak. So as jy wil kan jy vir my so balletjie daar maak. Ons kap hom letterlik net so. Hy moet letterlik net 'n mooi ronde bal word. En dan gaan ons, hierdie is ons buns. So hy gaan dubbel daai size word. En dan gaan hy nog rys in die lekker pizza word. O, ryper. O, ryper. En die check hy kaas, jy kan nêrens kyk waar daar nie is. Waar daar nie, en daar is ons die aromat. Ja. Hy is daar. Och nee, hierdie gaan perfek bun wees. Ek dink daai lyk sharp. So ek gaan hierdie van nou gou-gou hier agter ons sit, dan kan ons gou-gou die patties begin. En dan kan ons letterlik alles daar in die oond indruk en dan wag ons, dan gaan ons eet. Nou sien ons natuurlik na die buns daarso. Ek het hulle sommer so vinnig daar by die oond, die pizza oond gesit, net om te kyk dat hulle so 'n bietjie rys, net 'n bietjie groter word. Dan gaan ons maar daai buns en hierdie patties in. Nou hierdie patties is vir my baie interessant, want hy gaan nou so layers maak van bacon en natuurlik die mince. So wat ek nou doen hierso op kamera, net om jou te wys, ek vang Okay, ek neem aan jy seker nou lekker honger. Baie. So ons gaan nou gou-gou, die buns het uitgekom uit die pizza oond uit. Lekker. As jy 'n bun wil voel, dan kan jy net, as jy moet net seker maak dan kop jy so, as hy so lekker hol klink, dan weet jy perfek, pappa. So as die bun net vir daai kamera so lekker wys. Ek kom daai stoompie daar lekker uit. Alright, so, Dozy, ek dink kom ek gryp gou-gou die patties hierso. Ja. Ons het daai patties so lekker soos daai. So kom ons bou. So hy het so lekker, hierdie een het so 'n bietjie skeef uitmekaar geval, maar dis 'n lekker dik burger. So kom ons gryp hierdie een, ek gaan hom so maak. En kom ons bou saam elkeen 'n burger. 'n Burger. Dozy, kan vir jou lekker bottertjie. Dan wat ons gaan doen is, ek het sommer pers kool gevat, 'n bietjie van daai yoghurt bygegooi en so klein bietjie van ons natuurlik braai spice. Hy gaan hom lekker flavour gee. Die broodjie het 'n dik bottertjie. Hy het 'n lekker dik, definitief. Ek dink gaan jy vir my sommer daai kant aanskiep vir my daar en ek kap hom die kant. Ek sien nou uit om hierdie bot. Kool, laaste tyd is kool een van my favourite goed. Is dit? En ek weet, daar's baie mense wat nou weer glad nie van kool hou nie. Ek is absoluut kool is baie gesond vir jou. Is baie gesond. Hier is so. Okay. Kies jy vir jou 'n lekker goed. Ek gaan vir my daai enetjie kry om hier op sit. En dan het ons nou 'n lekker kooltjie. En soos jy sê, hy gee vir hom lekker karakter, lekker flavour. Ja. En ek sien die kameramanne daar agter staan en droels, hulle wil saam eet. Dan ek gaan my 'n bun. Ek gaan ook nou nie die grootste een vat nie. Maar as daai bacon juices. Daar gaan hy. En daar gaan hy. 'n Lekker hamburger. Wat dink jy? Ja, daai is gesond hoor. Ek weet nie, hy's nou lekker iewers skielik baie groot, so ons gaan hom met hap en dan proe ons. Maar kom ons kyk. Kom ons kyk. Right, ek sê altyd, hy moet in. Ongelooflik. Gesondheid vanself. Gesondheid, mond is vol. Ek wil nog van my bacon eers raak. Ek dink jy het 'n lekker stuk patty daar bygekry. My mond is nie so groot nie. Nee, werk. Lekker juicy en mond is vol. Lekker, né? Maar is so vol sap. Baie. Is so juicy, maar nou kom daai bacon deur met die vleisie. Met daai kool. So. Daar's nou 'n lekker interessante burgertjie wat ons nou saam gebou het. Nou sê ek sê vir jou baie baie dankie vir jou tyd hier so in jou kombuis hier so by Back to the Blues. Dis Back to the Blues, né? Ja. Interessante feit, ek het altyd gedog dit is Back to the Roots, maar hy's apart van die restaurant. Ja. Dit is cool. Ek het nooit geweet daar is so nie. By mekaar. By mekaar, maar ek het altyd nog die restaurant self ook Back to the Roots. Toe ek instap, sien ek is Back to the Blues. Ja. Ek het nou so lekker. Vat Jou Vurk word gebring deur In en Om Suid-Afrika in samewerking met Volking Fantasties. Volg In en Om Suid-Afrika en hulle verskillende streke op Facebook vir meer interessante mense, plekke en stories. Dozy, weer eens baie baie dankie vir jou tyd hierso. Baie dankie. Ek het dit lekker, ek het dit geniet. Dit was ongelooflik lekker hierso om saam met hom te kuier. So guys, check uit ons volgende episode, maar vandag maak ons klaar natuurlik hier by Dozy, Back to the Blues hier in Harties. Join ons volgende week vir episode 6 saam met Gerard Steyn by sy huis en ek en hy maak 3 ongelooflike nuwe tipe braaibroodjies, 'n bietjie anderste as jou tradisioneel. So check saam episode 6 by Gerard Steyn.